Welkom by ons reeks Hoekom Kerk, waar ons saam gaan ontdek wat die werklike rol en toepaslikheid van die kerk in vandag se samelewing is. Nou, kom ons wees vir 'n oomblik heeltemal eerlik. Het jy al ooit gewonder, is die kerk regtig nog relevant? Vir baie mense is kerk 'n woord wat dalk seermaak of dit voel dalk net soos 'n verpligting van Maandag tot Saterdag. Jy is dalk lief vir Jesus, maar voel jy's klaar met die instelling. Maar wat as ons dit van die begin af verkeerd verstaan het? Wat as die kerk nie 'n gebou is wat jy bywoon nie, maar 'n onstuitbare beweging van hoop waaraan jy behoort? Nou, om ons te help om vandag regtig diep in die woord in te delf, gaan ons die SOAP metode gebruik. Ons gaan nie net lees nie, ons gaan die woord as 'n groep saam verteer deur elke stadium saam te bespreek. Hier is hoe dit werk. S is vir skrif of scripture. Julle gaan die vers wat in julle gids is saam lees. Julle kan kies of julle alles wil lees of net een of twee van die gedeeltes. Dan O is vir observation of waarneming. Hier vra ons as 'n groep saam, wat in die skrifgedeelte oor Jesus se plan met die kerk het vir jou uitgestaan? Dan A is vir application of toepassing. Dit is die hartklop van die sessie. Vra jouself uit, wat se gedeelte kan jy toepas in jou lewe? Hoe motiveer dit jou om te groei en te verander en julle as groep? En dan verder, P is vir prayer of gebed. Ons sluit af deur saam te bid en die Here te vra om hierdie waarhede in ons harte te vestig. Die kerk is op sy kragtigste wanneer dit buite die mure is en die poorte van ons stad aanval. Die poorte van hopeloosheid, sosiale pyn en korrupsie. Jesus het gesê hy bou sy ekklesia, 'n beweging, nie net 'n gebou nie. Jy is 'n ambassadeur vir Christus en jy is noodsaaklik vir hierdie liggaam. As jy nie jou deel doen nie, is die liggaam onvolledig. Nou is dit oor na julle as groep toe. Verwys na julle gids en ons wil hê julle moet dit as 'n groep fasiliteer. Kies 'n skrifgedeelte en doen elke stadium van SOAP saam. Bespreek julle waarnemings en toepassings soos julle deur die punte gaan. Moenie net oor die preek praat nie, maar laat die woord verander hoe julle na ons stad en ons lewens kyk. Geniet julle sessie.